Billy Brits was so goed in die laas week en nou is hy so 'n bietjie vaster. Maar hopelik sien ons hom sommer los op speel. Nee, Willie het daai laaste ruk vir ons wat Chris moes afgaan op slot gespeel en hy het vir ons goed genoeg gedoen daar om dat ons hom daar wil speel en dan ons het nou lank genoeg geleentheid gesoek vir Lambert om bietjie game time te kry en ons het gevoel het dit is die ideale geleentheid en dis hoekom ons maar vir 'n 5-2 gegaan het. Ons het twee slotte op die bank vir as dit nie werk nie, kan ons 'n slot opstuur, maar ons is vol vertroue dat Willie die werk al sal doen het en dat ons dan later daai skuiwe hoef te maak om vars bene op te kry. So praat van slotte, Johan, die insluiting van Frank en beteken dat hy die groen lig van die bokke gekry het om daar maar speel. Ja, ek is nie 100% seker wanneer hulle mag of ek daar was maar weet gesê dat as hulle nie op die toere gaan nie, kan hulle speel en dan nou dat hulle terug is, is ek nie seker hoe werk dit. Ek het nie 'n oproep of niks gekry nie, so ek kies hom en ek dink hulle weet nie wanneer kies hulle weer 'n groep nie, maar so lank as wat hy is, sal ons hom gebruik want hy is volgens waardevol.